Van al my landse tafelberge is daar vir my maar twee. Dis die Tafelberg by Boplaas en sy ou boet by die see. By Boplaas se berg was ek 'n kind met 'n kind se huil en lag. By sy ou boet word ek rebelserig oud met 'n ou man se dink en wag. Die begin op die plaas was waterpas reg. Maar hoe ruim jy die ouderdom weg met 'n ou man se pieker en wag? 6 Mei 1924. Isak van der Merwe trou met Marie Roux. Byronstraat 2, Tamboerskloof. Hulle handam. 1940. Marie sterf aan maagkanker. 31 Oktober 1941. Boerneef trou met Annie de Kok. 16 maande later sterf sy aan borskanker. Berg en See, die huis in Molteno-weg, Oranjezicht, waar Boerneef die laaste 11 jaar van sy lewe deurbring. 1956. Hy trou met Fanny Jordaan, weduwee van J.J. Jordaan, die eerste hoof van die Hoërskool Jan van Riebeeck. Lapidei, lapida, so voor op die wa, so vroeg in die aand van die lentemaand in die Pamplierbos. Ag nee, ag ja, appeliebe blaar, ons twee vir mekaar, so vroeg in die aand van September maand. Die Universiteit van Kaapstad. In 1922 word Boerneef aangestel as lektor in Afrikaanse en Nederlandse letterkunde. Hier werk hy 41 jaar lank. Van 1956 af as professor I.W. van der Merwe. Saam met Bosman en Hiemstra is hy samesteller van die bekende tweetalige woordeboek. My volk is geen volk nie, maar 'n volkie. Wil ek dood lekker praat, dan sê ek my ou volkie. Met woorde weet ons meermale geen raad nie, maar woordjies, allemagtig, moenie praat nie. Dis woordjies, hotjies, woordjies, haartjies, hoe liefies, vrytjies, paartjies op die straatjies. Ons sukkel nie met name nie, glo net in naampies. Daarom so baie japies, sakkies, boeties, braampies. Op hierdie ou planeetjie is daar nie nog 'n volkie wat met verkleinwoordjies kan werk soos my ou volkie. Dat help nou niks. Een ding is wis en seker. Oor hierdie saak kultuur ons vir die beker. Die verledene toekoms moet ons rigsnoer wees. So nie was alles reeds gewees en is het klaar met Kees. Maar eintlik is ek oor ons taal geworry. Die word nou van 'n kant gebredie en geblerrie. Ek is soms lus en maak 'n dem groot herrie. Dit is waaragtig waar, 'n reuse sorry, dat hulle ons taal deesdae so beskorrie.